Lê die sonde af. Lê die sonde af. Dis 'n onderwerp wat ons baie oor praat en sonde is nie 'n politieke korrekte woord nie. Ons moet ander woorde kry vir sonde, hoor ek teesdae. As jy preek, moet jy nie die woord sonde gebruik nie, want dit is 'n bietjie hard. Jy moet sê die goed wat verkeerd is in jou lewe of die goed wat jy weet is nie mooi nie of wat. Nee. Kom ons praat. Kom ons noem dit wat dit is. Sonde. Sonde is enigiets wat jy doen wat jy weet die Here wil nie jy moet doen nie. Sonde is enigiets wat jy doen wat jou verhouding met die Here, met jou medemens of aan jou eie liggaam skade doen. Met ander woorde, jy kan iets doen wat jou eie liggaam skade doen en jy weet dit. En dis sonde. En Jakobus sê, as jy weet wat die regte ding is om te doen, en jy doen dit nie, dan is dit sonde. En ons moet ophou daarmee. Ons moet sonde hard aanspreek in ons lewe. Paulus sê in Efesiërs 4 vers 22, hou dan op om te lewe soos julle vroeër geleef het. Breek met die ou sondige mens in julle, wat deur sondige begeertes verteer word. Skryf hy dit vir gelowiges of vir ongelowiges? Wie iemand raai? Hy skryf dit vir gelowiges, nê. Hy skryf dit vir ongelowiges nie, want 'n ongelowige kan nie breek met sy sonde nie. Hy moet eers by Jesus uitkom. Eers as hy by Jesus uitgekom het, dan verander God sy geestelike DNA en dan kan hy deur die Heilige Gees oorwinning kry oor sonde. So met ander woorde, ek praat nie nou met ongelowiges nie. Ek praat nou met gelowiges wat sê dit impliseer dat ons kan partykeer sukkel met sonde al is ek lief vir die Here. Die Here sê vir Kain. Onthou julle Kain het vir Abel doodgeslaan? Julle onthou die hele storie? Abel se offer was aanvaar, Kain se was nie aanvaar. Onthou julle, dit was so graad 2 Bybelskool, Sondagskool klas. Onthou julle dit? OK. En die Here praat met Kain en hy sê, "Die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet daaroor eers." Met ander woorde, daar's 'n saak van selfdissipline. Daar's 'n saak van ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir waar ek staan. Ek kan nie toelaat dat die sonde oor my heers nie. Ek moet daaroor heers. Stem julle saam? So, kom ek hanteer gou-gou vinnig hierdie ding en ons doen dit in 201 of in 301. Waar kom versoeking vandaan? Wil iemand raai waar kom versoeking vandaan? Ek hoor 'n selfie. Ek die meeste mense wys self, okay? Kom ek gee vir julle drie areas waar versoeking vandaan kom. Eerstens, dis nou die mooiste prentjie van die duivel, wat ek kon kry, want van dit lyk maar verskriklik. Jy moet onthou, die duivel doen homself voor as die engel van die lig. So met ander woorde, wanneer hy na jou toe kom, gaan hy nie met horings en 'n vlerk en 'n vurk na jou toe kom nie. Hy gaan na jou toe kom op 'n manier wat jy gaan dink, dit is 'n lekker ding hierdie, ek dink ek kan dit doen. Ek dink hiermee kan ek wegkom. En dis wat hy doen met Jesus. Hy sê vir Jesus, hoor jy, as jy die seun van God is, is Jesus die seun van God? Ja. So, is hy die seun van God? Ja. Wel, doen dan die ding. So, dit is baie slinks. As ek vir jou vra, hoorie man, as jy bene het om op te staan, JD, as jy bene het om op te staan, staan gou vir my op toe. Want sien, JD voel verplig om op te staan, want as hy nie opstaan nie, impliseer dit, hy dink hy het nie bene nie. Volg julle wat ek probeer sê. En dis 'n slim strategie wat die vyand doen. Dankie JD. Dis 'n slim strategie van Satan om vir Jesus te verlei om 'n stelling te maak wat waar is om hom in die versoeking in te trek. En dis wat hy doen met jou. Hy gee vir jou 'n stelling wat waar is met 'n misleidende dis wat hy vir Eva ook sê. Hy sê sekere goed met 'n waarheidselement, maar met 'n versoeking in dit. Jy moet weet, dis hoe hy jou gaan probeer kry. Hy gaan jou probeer kry en hy gaan elke dag probeer. En weet julle wat, ons min persone op hierdie aarde wat soveel geduld het soos Satan. Hy kan jou hele lewe vir jou wag. En dis altyd hartseer as jy 'n predikant sien wat jare getrou was in die Here en in sy 50's raak hy afvallig en maak 'n fout en dit ruïneer sy bediening. Dis altyd jammer as jy sien hoe 'n gelowige sy gesin mooi gelei het. En dan hier in sy later lewe, dan maak hy 'n fout en hy ruïneer sy reputasie. Dis wat die duivel doen. Pas op vir hom. Natuurlik jouself ook. Jy het dit die klompie hier gesê self. Want op die einde van die dag, Satan kan my nie verlei met iets wat ek nie wil doen nie. As jy 'n trokvul is hier buite staan, ek is nie onder die versoeking. Daar kan jy versoek wees, maar ek is nie onder versoeking om daar te gaan steel nie. OK? Maar daar's ander goed wat my versoek en ek moet bewus wees daarvan. En ek moet daarteen stry. Ek moet die vlees doodmaak. En dan natuurlik die wêreld. En die wêreld is sondig en stikkend en dit gaan verstom my baie keer hoe Christene na die wêreld kyk en verras is dat die wêreld so stikkend is. Dis hoekom ons hier is. Ons is die sout en ons is die lig. Ons kan nie dieselfde doen as die wêreld nie. Ons moet anders lyk. En dis hoekom Paulus dan in Efesiërs 4 vers 22 sê: "Hou dan op om te lewe soos julle vroeër geleef het. Breek met die sondige mens in julle wat deur die sondige begeertes verteer word." En ek wil nou ietsie ook hier oor hierdie sê oor die sondigheid. Maar hierdie is 'n belangrike ding.
Dalk is daar iets in jou lewe wat jy weet, vanoggend, jy moet breek daarmee. En jy sit al lank met hierdie ding. En vanoggend is daar vir jou geleentheid om 'n standpunt in te neem en te sê, Here, tot hier toe. U roep my hiervoor. Ek kan dit doen.